Johannes 1 en ons lees vanaf vers 1. In die begin was die woord en die woord was bij God en die woord was God. Hij was in die begin bij God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe en die lewe was die licht van die mense en die licht skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was een man van God gestuur wie zijn naam Johannes was. Hij tot de getuienis gekomen om van die licht te getuig, zodat allemaal dier om zou gloe. Hij was niet die licht nie, maar hij moest van die licht getuig. Die waarachtige licht wat elke mens verlicht was aankom in die wereld. Hij was in die wereld en die wereld het dier om ontstaan en die wereld het om nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het om nie aangeneem nie. Maar allemaal wat om aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam gloe. Wat nie uit die bloed of die wil van die vlees of die wil van een man nie, maar uit God gebore is. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou, een heerlikheid soos die enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Ons lees dan net tot daar en dan wil ik graag jou aandacht vestig op die vijfde versie. En die licht skyn in die duisternis en die duisternis het het nie oorweldig nie. Die licht skyn in die duisternis en die duisternis het het nie oorweldig nie. En ek praat dan vanmorgen met jou oor die thema licht teenoor duisternis. Dit is die thema van vanmorgen se boodskap. Licht teenoor duisternis. Nou ons weet dat die Bijbel gebruik die term licht en die term duisternis as een metaforische uitdrukking of als beeldspraak om te verwijs naar Godse koninkryk en die werking van die Here als die licht en die duisternis als die werken van Satan, als die duivel en die bose geeste en hulle werkinge wat dan die duisternis is, die werken van die duisternis en so meer. Licht en duisternis, daar is een onafgebroke strijd in die licht tussen licht en duisternis. Voortdurend is daar een strijd, vir ten minste die afgelopen 6000 jaar is daar een ewige strijd, een ewige conflict in die licht, wat ek en jy nie kan sien met ons oog nie. Al is het helder daglig vanmorgen, al skyn die son lekker warm en helder vanmorgen, kan ons nie sien die groot strijd wat hier in die licht heers, tussen licht en duisternis, met ander woorde, tussen God en tussen die Satan. Dit is een onafgebroken strijd. Een strijd wat zal aangaan tot en met die wederkomst van die Here Jezus Christus. Een strijd wat voortdurend is. En enige crisis, enige ramp, enige teespoed, kan ek terugherlei na die strijd tussen licht en duisternis. Die ekologische crisis wat daar heers in hierdie wereld, aardverwarming of aardverkoeling, wat er een ook al die waarheid is, is, dit kan terugverwijs word na hierdie strijd tussen licht en duisternis. Die antropologische crisis, of ons kan ook sê, die politieke crisis wat heers in die wereld, kan herlei word terug na die strijd tussen licht en duisternis. Die economische crisis, die wereldeconomische crisis wat daar heers, kan terugherlei word na die strijd tussen licht en duisternis. Die maatskaplike crisis waarin die wereld verkeer, kan terugherlei word na die strijd tussen licht en duisternis. Die sociale crisis wat daar heers, kan terugherlei word na die strijd tussen licht en duisternis. Gezondheidskrisis of uitdagings wat mense beleef, emotionele probleme, verhoudingsprobleme, kan alles terugherlei word na die strijd tussen licht en duisternis. Ek wil ook so ver gaan om te sê die theologische crisis wat daar vandag is, die crisis wat daar is op godsdienstige gebied en op die gebied van theologie, die verwarring wat daar heers, kan beslis terugverwijs word na die strijd tussen licht en duisternis. Waar komt duisternis vandaan? Voordat ons bij dit gaan kom, is het wonderlijk als ons kyk hoe die Bijbel verwijst naar Jezus als die licht. Die Jezus wat licht gebring het. Alreeds daar in Jesaja 9 vers 1
profeteer hierdie profeet en hy sê die volk wat in duisternis wandel het 'n groot lig gesien en die wat woon in die land van die doodskaduwee oor hulle het 'n lig geskyn. O Jesaja profeteer oor die Here Jesus as die lig. En in Matteus met toe die lofsang gesing word met die koms van die Here Jesus word daar terugverwys na hierdie profesie van die profeet Jesaja. Hierdie groot lig wat gekom het om die duisternis te verdryf. Die volk wat in duisternis wandel. En sjo, het die arme volk Israel nie in duisternis gewandel in daardie tyd toe die Here Jesus gekom het nie. Maar waar kom duisternis vandaan? Kom ons kom by daardie vraag. Waar kom duisternis vandaan? Die oorsaak van duisternis. Duisternis is die afwesigheid van lig. Dit is so eenvoudig soos dit. Ek het nou so 'n bietjie gaan lees na die filosofie rondom lig en duisternis vanuit 'n wetenskaps agtergrond. Vanuit 'n wetenskapshoek uit. En dan word daar gesê deur sommige mense dat duisternis is nie iets nie. Een persoon skrywe, ek het nie die outeur nie, maar hy sê darkness isn't a thing. It is instead a lack of a thing. Duisternis is nie iets nie. Dis die afwesigheid van iets. Maar as ons kom by die duivel, dan is hy beslis 'n persoon. Hy is 'n persoon, 'n letterlike persoon en sy bose geeste wat hom volg, die engele wat hom volg, is persone. Dis letterlik iets. Maar hulle hele aanslag, hulle hele poging wat hulle aanwend om die mens in ellende te dompel, het niks anders te maak as met die afwesigheid van lig, omdat die Satan geen lig in hom het nie. God is lig. Die Here Jesus is die lig. En daarom kan ons dan vanmôre ook hierdie stelling maak om te sê, die duisternis wat daar heers in hierdie wêreld is as gevolg van lig wat ontbreek. Ek lees daar in Matteus 6 vers 23, maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees, en as die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? En dit is so beskrywend van die mens wat nie in 'n verhouding met die Here Jesus staan nie. Dit is so beskrywend van die vorm godsdienstige mens wat nog nooit Jesus Christus as sy persoonlike verlosser en saligmaker aangeneem het nie. Leef in duisternis, in groot duisternis, en die lig is afwesig. Daar is die lig wat skyn in sy hart nie. Daar is die lig in sy lewe nie. Lig wat ontbreek. Die probleem is nie dat daar nie lig is nie. Die lig is daar. Jy kan gaan na die donkerste plekke toe wat jy kan vind. Daar is donker selle waarin mense vanmôre aangehou word. Wat ver onder die grond is. Daar is bankers ver diep onder die grond. Daar is grotte. As seentjie het ek in 'n saam met iemand in 'n grot ingegaan wat ontoeganklik is. Daar's nie baie mense wat soontoe gaan nie. Dit is daar tussen die bosse. Dis donker, donker daar binne. Die probleem is nie dat lig in sy totaliteit afwesig is nie. Die lig is daar. Die son skyn. Die son skyn helder. Die probleem is die lig word geblokkeer. Blokkasie van lig. Blokkasie van lig. Het sy of dit die berg is, die rotse en die berg wat hierdie grot toemaak. Of het dalk is 'n gebou wat met hande gebou is, wat opgerig is, wat die lig blokkeer. Vat byvoorbeeld 'n skaduwee. 'n Skaduwee, ons is baie lief vir 'n skaduwee veral op 'n warm dag soos vandag, maar 'n skaduwee is eintlik duisternis net in 'n baie minder graad. Maar lig wat geblokkeer word. Die lig is daar. Maar het word geblokkeer. En net so is die Here Jesus daar. Hy is die lig van die wêreld. Hy is daar en hy doen sy werk. Hy skyn. Hy het gekom om verligting te bring vir elke mens. Maar die probleem is daar's 'n blokkade. Misleiding blokkeer die lig. Sonde blokkeer die lig. Dat mense nie die lig kan absorbeer wat daar is nie. Dis hoekom mense in duisternis wandel. Want die lig word geblokkeer. Daar in Jesaja 5 vers 30 lees ek, as iemand die aarde aanskou, kyk, daar is angsvolle duisternis en die lig is verduister deur die wolke. Die lig is verduister deur die wolke. In hierdie geval praat hy met Israel.
Die lig is verduister deur die wolke. En so is daar baie mense vanmôre wie se lewens verduister is deur die wolke van sonde, deur die wolke van bekommernis, deur die wolke van ongeloof. Die lig skyn helder. Kom ek noem 'n voorbeeld. As jy nou op 'n dag in 'n vliegtuig klim, 'n dag waar dit dig bewolk is, dis donker bewolk. En daai vliegtuig styg op. Dan kom jy skielik agter, jy is nou daar in die wolke. Nog 'n bietjie styg die vliegtuig op en skielik as jy bo die wolke, dan skyn die son helder. Daai wolke laag blokkeer die son. Hy blokkeer die lig. En net so is dit ook in baie mense se lewens. Sonde, misleiding en selfs vrees, bekommernis blokkeer die lig wat van God afkom. Lig is noodsaaklik. Lig is essensieel vir lewe. Lig is absoluut noodsaaklik vir enige lewende wese om te kan bestaan. En net so ook in ons geestelike lewens. Hoekom? Want lig bring sekuriteit. Duisternis bring onsekerheid. Daardie onbekende. As het donker is, vooral in 'n bos, dan is daar 'n gevoel van onsekerheid wat by mense opkom. En baie mense, of ten minste sommige mense, sal glad nie verkies om op 'n donker nag deur 'n woud te wil gaan stap nie. Daardie onsekerheid, die kleinste geluidjie wat 'n mens hoor, wat vrees opwek. Inteendeel met 'n helder sonskyndag, wanneer mense deur dieselfde woud sou stap. Lig bring 'n mate van sekuriteit wat ons lewe op aarde betref. Maar geestelik gesproke bring die lig van die evangelie absolute sekuriteit. Absolute sekuriteit. Daar in Spreuke 4 vers 18 lees ek: terwyl die pad van die regverdiges is soos die lig van die môreglans wat al helderder word tot die volle dag toe. O, omdat die kind van die Here nie in hierdie donker wêreld in duisternis wandel nie, maar in die lig van die evangelie, kan ons hierdie dinge wat rondom ons sien gebeur, kan ons interpreteer en ons kan het vertolk en ons kan sê, ons is op pad na ons ewige huis, Jesus kom ons spoedig haal, dinge is besig om te spoed na die einde. En die kind van die Here kan in sekuriteit wandel met die Here ten spyte van die angs, die paniek wat daar heers, in die ongeredde mense lewe, wanneer hierdie wêreld so deurmekaar is. Ons het lig nodig vir veiligheid. Dis baie interessant dat jy lees tot in die Bybel, tot Job praat daarvan, dat in die duisternis, in die nag breek mense in. In die nag is die tyd wanneer daar baie misdaad plaasvind. Nag bring onsekerheid. En dit is hoekom mens baie keer sal sien mense sit skerp veiligheidsligte om hulle huis in die nag aan. Hoekom? Hulle probeer die duisternis verdryf sodat om hulle te laat veilig voel in hulle omstandighede. Daar in Johannes 11 vers 9 tot 10 lees ons: as iemand in die dag wandel, stamp hy hom nie, omdat hy die lig van hierdie wêreld sien. Maar as iemand in die nag wandel, stamp hy hom, omdat die lig nie in hom is nie. O, baie mense het al baie seer gekry deur die aanvalle van die vyand, van die Satan, omdat hulle nie in die lig gewandel het nie. En toe stamp hulle. Hulle het sonde in lewe toegelaat. En daar kan boeke geskryf word vanmôre van al die geestelike beserings wat mense opgedoen het, omdat hulle in duisternis gewandel het. Mense het seer gekry. Lewens is verwoes. Kyk hoe lyk die wêreld vandag. Ons het nou gepraat van die maatskaplike probleme in hierdie land en in hierdie wêreld. Maar die meeste maatskaplike probleme is as gevolg van alkoholmisbruik en dwelmmisbruik en dan ander dinge wat daarmee gepaard gaan. Sonde veroorsaak elende. En dis omdat mense in die duisternis wandel. Hulle wandel in die duisternis en daarom sien hulle nie die geslaggate wat die Satan gegrou het waarin hulle val nie. En hulle val daarin en daar's groot elende. O, ons het die lig nodig van die evangelie wat vir ons veiligheid bring. Maar ook wat produktiwiteit betref. Om produktief te kan lewe tot eer van die Here het ons lig nodig. Duisternis veroorsaak tydsverspilling. Is ek reg?
As jy in die nacht probeer werk wanneer het donker is, kyk hoeveel tyd mors jy, hoekom? Want jy is bezig om te soek waar jy die besem gesit en dan moet jy baie meer vee, want jy kan nie sien of jy skoon gevee het nie. Dit werk nie lekker om in die nacht te wil werk nie. As jy in die tuin wil werk, alhoewel het miskien lekker mag wees in hierdie somersaande om in die tuin te werk, maar as dan nie lig is nie, werk het nie lekker nie. Want jy mors soveel tyd, want jy moet voel wat jy doen. Jy kan nie net raak sien en doen wat jy moet doen nie. En net so is het geestelik. Die ongereide mens, en selfs die kind van die Here wat in sonde lewe, wat sonde in hulle hart toelaat, is besig om hulle lewenstyd te vermors. En ons het beperkte tyd. Ons leef in geleende tyd. Ek weet nie hoeveel tyd het ons oor nie. Ek weet nie hoeveel tyd ek op aarde oor het nie. Ek weet nie hoeveel tyd julle oor het op aarde nie. Ons het beperkte tyd. Tyd is besig om uit te loop en ons moet so produktief as moontlik vir die Here Jesus se koninkryk wees. Maar dis hoekom ons in die lig moet wandel. Sodat ons nie, soos Job 12 vers 25 sê, in die duister tas sonder lig en ronddwaal soos 'n dronk man nie. Job beskryf hier iemand wat nie in 'n verhouding met God is nie. Hulle tas in die duisternis sonder lig. Hy laat hulle ronddwaal soos 'n dronk man. Dit is typerend van iemand wat in duisternis wandel. Wat daarmee gepaard gaan, is natuurlik Psalm 119 vers 105, waar Dawid sê, U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. O, dit is vir my mooi, wanneer ek sien, wanneer boere besig is om te plant, of hulle is besig om selfs te stroop, by donker nag, maar jy sien die skerp ligte van daardie trekkers, wat dit lig maak voor hulle, en hulle kan sien voor hulle, hulle kan produktief werk, hulle kan effektief werk, want daar is lig. Sonder die lig kan hulle nie produktief wees nie, en net so ook geestelik. Ek en jy die woord van God nodig, ons het God nodig, ons het Jesus nodig, die werking van die Heilige Gees nodig, om vir ons te help, om vir ons ons pad te verlig, dat ons weet wat ons moet doen, wat ons nie moet doen nie, en so dat ons productief vir die Here kan werk, en ook doelgerig kan wees, om doelgerig te kan werk vir die Here. Duisternis verhinder of beperk lewenskwaliteit, want jy kan nie sien wat jy doen nie. En daarom het ons die lig nodig. Dawid bid in Psalm 43 vers 3, stuur u lig en u waarheid, laat die my lei, laat die my bring na u heilige berg en na u woninge. Here, ons het u lig nodig om vir ons te lei in elke opsig, sodat ons die regte keuses maak. Maar ons het ook lig nodig terwille van visie. Terwille van visie. Duisternis verberg. Lig wys uit. Is ek reg? Duisternis verberg. Op 'n donker nag lê en slaap. Jy word die oggend vroeg donker wakker. Jy kan nie sien waar die kas is nie. Jy kan nie sien waar jou bedkassie is nie. Jy kan nie sien waar die deur is van die vertrek nie. Dis donker. Duisternis verberg dit wat jy eintlik moet sien. Jy moet kan sien waar die deur is, sou jy wou opstaan. Jy moet kan sien waar die deur is, maar duisternis verberg het. Maar op 'n stadium begin die son so uitkom. En skielik kan jy duidelik die raam sien van die deur. Jy sien die raam van die kas, jy sien jou bedkassie. Alles begin jy sien. Maar weet jy wat wonderlik is? Is wanneer daai son sy kop uitsteek en daai ligstraal kom so deur die skreefie van die gordyn en hy skyn so in jou kamer in tot hier oor jou bed en jy kyk so op en jy sien die fynste stofdeeltjie daar in die lig. Fynste stofdeeltjie. Iets wat ek en jy hier nou nie kan raak sien nie. Al het ons lig hier. Maar o, as daai sonstraal so deur die kamer skyn, sy gordyn skyn, dan sien jy daar die stofdeeltjie in die lig. En net so is het geestelik gesproke. Duisternis verberg, maar Godse lig wys uit. In Psalm 90 vers 8 lees ek, U stel ons ongeregtighede voor U, ons verborge sondes in die lig van U aangesig. Hoe ons kan dinge vir mense wegsteek,
Maar wanneer ek met God te doen het, kom die werking van die Heilige Geest soos 'n skerp sonlig en hy wys vir my uit dit wat in my hart nie reg is nie, dit wat in my lewe nie reg is nie, dit wat in my gedagtes nie reg is nie. Selfs die kleinste onbenulligste sondetjie in mense se oë word uitgewys deur die werking van die lig van die Heilige Geest en deur sy woord. En mens kan daarmee handel. Waar die ongeredde mens niks van hierdie dinge raak sien nie, hy ploeter voort in sy sonde en sy ellende, kom die Heilige Gees, en hy wys vir sy kind, my kind, hierdie dingetjie is sonde, maar Here, hierdie ding is dan so onbenullig, dis nou 'n kleinlikheid, party mense praat van 'n wit leentjie, en skielik kom die Heilige Gees en hy sê, nee, maar daar is nie so ding soos 'n wit leentjie nie, dit is 'n donker leen, en die Heilige Gees wys dit uit. Hy stel ons ongeregtighede voor hier, ons verborge sondes in die lig van die aangesig. O, ek dank die Here dat hy lig is en dat hy sonde in ons lewens uitwys. En nou sê 1 Johannes 1 vers 7, maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons, ek en die Here Jesus, né, gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun reinig my, en dis in die oorspronklike taal in die voortdurende tyd geskryf, hy reinig my voortdurend van alle sonde. Hoekom? Want ek wandel in die lig. O, jy wandel in die lig van God se woord. Jy wandel in die lig van die werking van die Heilige Gees. En daarom kan jy raak sien dit wat in jou lewe God nie behaag nie. En God kom, hy wys dit vir jou uit. Jy sien dit raak, jy bely dit teenoor die Here en jy verander en jy word meer en meer soos die Here Jesus. Danksy die lig van God wat skyn. Danksy die lig van God wat skyn. Maar daar is een groot aanslag op lig. Daar is een groot aanslag op lig. Iemand het eendag gesê, lig bestorm duisternis. En dit mag waar wees. Maar geestelik gesproke, bestorm duisternis die lig. Maar ek dank God dat die lig sterker is as die duisternis. Dat die lig sterker is as die duisternis. Daar in Johannes 3 vers 19 tot 20 lees ons, en dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, dis Jesus, né? En die mense het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Die ongeredde mens vlug vir die lig van die evangelie. Hy vlug vir die lig wat sy hart aan hom openbaar. Iemand het eendag geskrywe, en ek het dit al baie keer ook gebruik in boodskappe, en ek gaan dit weer vanmôre gebruik. Iemand het geskryf en het gesê, ons lag baie keer vir die kinders, omdat hulle bang is vir die donker. Maar daar is meer groot mense wat bang is vir die lig, as wat daar kinders is wat bang is vir die donker. Hoor jy wat hy sê? Hy sê, groot mense is banger vir die donker, as wat kinders bang is, groot mense is banger vir die lig, as wat kinders bang is vir die donker. En dis die waarheid. Dis die waarheid, mense, probeer wegvlug van die lig van die evangelie af, want hulle harte word geopenbaar en hulle wil hulle self nie sien soos God hulle sien nie. Hulle sal eerder 'n wolk van misleiding oor hulle trek en vorm godsdienstig aanhou om in hulle misleiding te volhard, as wat hulle eerlik kan erken, my naam is sondaar, Here red vir my, want u het vir my in die kruis gesterf, o, wees my genaar. Nee, wat? Mense sien nie kans om in die lig te kom nie. Hulle haat die duisternis. En dis hoekom die duisternis ook die lig voortdurend aanval. En dit is die rede hoekom die evangelie verkondiging altyd aanslag sal beleef. In Suid-Afrika, wat vroeër baie meer christelik was as vandag, is daar baie evangeliste vervolg omdat hulle die evangelie verkondig. Selfs deur kerke en kerkmense het kinders van die Here vervolg, omdat hulle in die lig wandel. Die duisternis bestorm die lig geestelik gesproke. En probeer die lig verdof. Daar is voortdurend hierdie stryd, wat ek nou gesê het. Jesaja 5 vers 20 sê, wee hulle wat sleg goed noem en goed sleg, wat duisternis lig maak en lig duisternis. En nou kry ons dit vandag in hierdie samelewing waarin ons onsself bevind, waar dinge wat in die duisternis hoort, as lig verkondig word. Dinge wat sonde is, wat verkeerd is, word skielik reg.
En dinge wat suiwer, wat skoon is, wat lig is, word skielik as duisternis afgemaak. Jy moet vanmôre baie mooi hoor. Iemand kan dit hoe sterk stel. Hy kan hoe sterk oorkom. Hy kan hoeveel mense wat hom volg. As hy iets wat lig is duisternis noem, en iets wat duisternis lig noem, dan sal het niks verander aan die waarheid nie. Dis net hy wat mislei is en wat ander mislei. Maar het sal niks verander as die, aan die waarheid nie. As Godse woord sê, sekere dinge is sonde, dan maak het nie saak of die hele land en die hele wereld sê, nee, maar dit is nie meer sonde nie, dit bly sonde, want God het so gesê. Al sal het ongewild wees, al is het die politisch correct nie, lig bly lig en duisternis bly duisternis. Ons kan hier buiten toe gaan, en ek kan kyk in hierdie groen gras, en ek kan vir jy probeer vertel, dat hierdie gras is eintlik swart. En ek kan aanhou en aanhou en aanhou, en miskien kan ek het dalk recht kry, ek sê miskien, ek glo nie, maar miskien gaan ek het recht kry, om naderhand een of twee dalk te oortuig, die lig is toe eintlik swart, maar het gaan niks verander in die feit dat die gras groen is nie. Miskien nie die lig nie, die gras. Ek kan jy probeer oortuig, die gras is swart, maar het sal niks verander in die feit dat die gras eintlik groen is nie. En dit is wat die Here vir ons ook wil sê. Die lig van die evangelie is die lig van die evangelie en is die enigste lig. Al wil die mense verskillende duisternisse, as ons het so kan stel, verskillende godsdienste, gelykstel met die christelike godsdienste, net sê, maar ons aanbid nou Jesus Christus, maar hierdie ander mense aanbid dit en dat. Maar eintlik is dit maar net verskillende forme van dieselfde ding. Al sê hulle dit, al glo mense dit, het maak geen verskil aan die waarheid nie. Die waarheid is, Jesus is die enigste lig, hy is die enigste weg, hy is die enigste waarheid. En dit is ononderhandelbaar. Vers 5 het vir ons gesê, die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. O, wat 'n goeie nuus is dit nie. Die lig skyn in die duisternis, ook in 'n donker land soos Suid-Afrika, in 'n donker wêreld waarin ons vandag verkeer, skyn die lig en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Nou sê ons vir mekaar, maar sjoe, hierdie wêreld is donker. Ons land is donker, sonde is besig om die oorhand te kry, sonde kom oorals in, sonde is besig om oorals in die Christendom te infiltreer en die wêreld en die kerk raak al hoe meer korrup. Dan beteken dit nie dat die lig minder skyn nie. Al wat dit beteken is, dat die lig net duideliker is, makkeliker waarneembaar is, hoe donkerder dit is. En dit is jou en my hoop vanmôre. Dat in 'n donker wêreld soos hierdie, waarin ons vandag verkeer, in 'n wêreld wat gekorrupeer is, 'n wêreld wat deurmekaar is, bly die lig van die evangelie relevant. En bly dit ons hoop. Inteendeel, ons hoop word net al hoe helderder. Want ons kan sien waantoe hierdie wêreld spoed. En Jesus kom ons spoedig haal. Hoe op 'n helder sonskyndag, gaan jy nie sommer 'n huis se liggie sien, buitelig sien brand, behalwe as jy by die huis verbyloop nie. Maar op 'n donker nag, kan jy hoe ver ry tussen twee dorpe, selfs daar in die bosveld, pik donker nag, dan sien jy daar tussen die bome deur, sien jy daar skyn 'n liggietjie. Daar skyn 'n liggietjie. Een donker nag, sit ek in 'n vliegtuig, vlieg af Kaap toe, donker, donker nag. Maar soos wat ons vlieg, kyk ek af. Ek kan nie gesien het watter dorp is watter een nie. Maar daar in die donker te sien ek, daai klomp liggietjies daar. Dan sien ek selfs 'n paar liggietjies daar, en weet ek, daai moet nou plaas opstal wees. Dan vlieg ons, sien ek, daar is weer 'n klompie liggies, daar moet een of ander klein dorpie wees. In die donker te skyn, hierdie lig. Hoe wonderlik dat in 'n donker wêreld waarin ek en jy vandag verkeer, is daar lig. En Jesus se lig skyn helder. Ek en jy moet net in die lig bly, wegbly die duisternis uit. En ons moet in die lig bly wandel. Hoe ek sluit af vanmôre met hierdie wonderlike belofte in Jesaja 60 vers 20. Jou son sal nie meer ondergaan nie en jou maan nie kleiner word nie, want die Here sal vir jou wees 'n ewige lig
en die dag van jou treurigheid is voorbij. Hoe wonderlijk dat ek en jy vanmorgen hierdie belofte kan toe-eien aan ons als kinders van die Here. Jezus kom ons een van die daal. En dan zal die son nie meer ondergaan nie. Inteendeel, Jezus zal vir ewig skyn. Die Bijbel sê, hy is daar in die hemel. Hy sê, lig, die son gaan daar nie meer nodig wees nie, want Jezus gaan verlig. En ons gaan vir ewig in die lig van sy aangezig wandel. En nooit weer die duisternis sien nie. Wat een vooruitsig. Intussen moet ons wandel in die lig wat ons het. Intussen moet ons wandel in die lig van die evangelie, in die lig van Godse woord en gehoorzaam bly aan hom.